Ek in my Mike's Kitchen hempie. Hi, ek's Lisa met die rooi hare en ek kyk op my eis sodat jy nie hoef nie. En welkom by my seisoen 4 episode 9 recap. Right, ek drink vandag 'n bietjie 'n lekker bottel Cabernet Sauvignon Blanc. Onder die kas in. Is fyn. Ooh, my ys is vuil. One eternity later. Okay, dis beter. Kom ons begin met die episode. Cool, so die episode skop af met die girls wat nou 'n bietjie debrief oor hulle dates. Ons het ook 'n goeie tyd gehad. Ons almal saam as in 'n groep. Dit was lekker. En Hermie sê dat haar en Roan se date was interessant. Jy was mos op 'n date met Roan geweest. Hoe was dit? Dit was baie interessant, dankie. Yes indeed. Ons het mekaar 'n bietjie beter leer ken. Die date was die kleur van my hemp. Anyways, dan is Japes daar. Mens raak heeltyd stil as ek aankom, né? Ek kom aan. Jy laat ons stres. As jy kom, is daar trouble. En kykie, Cindy is all ears. Cindy, Dis my stoute ore. weet julle wat Donkey Long Tongs is? Nog 'n sponsor. Daai lang Ek braaitang. het geweet jy gaan dit. Verduidelik vir ons. 'n Baie lang braaitang. Ja, dis daai goed wat op as jy Google "what to buy your husband for Christmas". So right, ons hoor hulle gaan 'n bietjie braai, Ons gaan lekker games ook speel. Okay, cool. Maar Saartjie gaan nie, want sy gaan huis toe Saartjie, jy gaan ons nou 'n bietjie huis toe vandag. Ja. vir werk. Okay. Ja, Johan stuur haar nie huis toe nie. Nog nie. Want ek moet terug werk toe gaan vir werkopleiding. Ek gaan so 2 dae weg wees en dan kom ek weer terug. So she'll be back. Gaan nou versorg, ons gaan julle mis. Ek gaan julle baie mis, maar ek is terug. Ek sal terug wees. I'll be back. Maar ek moet sê Cindy het actually 'n punt beet, As daar nou eliminations is, is Saartjie nou nie hier nie. want nou kan sy dit ekstra 2 dae langer tegnies bly. So red sy nou haarself. But you never know, hey. Maybe stuur ek wou nou sê Piet. Dis want Piet en Mel is op my brein. Julle. Het julle dit gesien? En het julle Kiki se video gesien oor dit? Vir die mense wie ingedoen is, voel ek dan jammer voor, maar Mel het niks aan my gedoen nie. Die kommentare op Netwerk 24 en wie ook al sou van mense wat hulle verlekker en wat die vieslikste goed te sê het. So waar's die humility van hierdie mensdom? Wanneer iemand val, verlekker jy jou daarin. Ek voel net, waar's die compassion? Daar's 'n mens daar binne. Can we have some mercy, guys? En het julle Tessa se video gesien oor dit? Ek voel in 'n manier jammer, maar ek voel ook nie jammer nie, want hulle het darem maar vieslike goed van my en François en Louise en klomp mense al gesê. Ek is bly hulle is uitgevang. Dis hulle verdiende loon. Die drama, I'm living for it, hey. Honestly, Beet het Beet gesteel. So wat is hy verwag? In elk geval terug by Ophuis. Dit is nie lekker nie, maar mens moet maar doen wat mens moet doen. Tyd vir 'n date. En Manet is excited Toe ons by hierdie plek aankom, toe skiep my hart 'n beat, vir die boom. want hier is alweer 'n bitter bitter mooi krummetartboom. Ek love ook boom. Jokes! Baie welkom by die groot kommetartboom. So raai, die dames gaan explore nou die boom. Pretty cool, want hulle kan soos in hom ingaan en hy's hol binne. Maar is blykbaar 'n bietjie van 'n tight squeeze om in te gaan. Maar dis 'n baie nou spasie. Kyk, jy kan nou nie twee vetkoeke voor wees om daar in te gaan nie, hoor. Okay. Nee. Ek gaan kies om te glo dat sy letterlik vetkoeke poleer. Ek gaan kies om te glo dis wat sy bedoel. Maar ek was nou nie regtig daar vir die boom nie. Kyk, my oë was nou op iemand anderste. Maar cool, dan is Roan daar. Soos hulle sê. You will receive. En vir hulle gaan braai, gaan hulle nou eers drinking games speel. En hoe begin enige braai? 'n Klomp drinking games. Hoe Classic. So right, met die eerste game toets hulle bietjie die dames se blaasvermoëns. Ah, nee, wat sê weer? Pyp blaas met die balletjie. Lekker. Charlene, jy is nie baie goed in blaas nie, né? Hierdie is lankal nie meer familieprogram nie, want daarna piets hulle mekaar. Ag nee. Broekie af. Ek het, Ja. Ons is baie gewoond aan die. Die twee boeties nogals. Kyk voor jou. Kyk voor jou. Kyk voor jou. Okay. Wie's volgende? Nee. Nee? Moet jy jou broekie aftrek? Jy kan as jy wil, dis jou keuse. Maar ek hou van dit. Maar ek hou van dit. Heel persoonlik. En toe Roan sien dat dit gaan nie werk nie, die girls gaan nie al hulle broeke aftrek nie. Toe swaai hulle die game om en sê nee, sit water in jou mond en dan piet ons mekaar en dan die een wat eers te lag en die water uitspoeg verloor. Hallo. Ja, hulle geniet dit. Dis vir hulle almal lekker. Almal het so baie van gehad. Dit was so lekker en spontaan. Wat is hierdie show, honestly? En vir die van julle wat wonder, Boer Soek 'n Vrou begin eers soos in Augustus. Okay. Anyways, daarna braai hulle daar so 'n bietjie. Terwyl ons beerpong speel, het Roan begin braai. En dit lyk actually asof Roan en Janine so 'n bietjie bond, maar ons kan niks hoor wat hulle sê nie. Ek het kinda amper al vergeet Janine is daar, which is very bad. Arme Janine. Kyk hierso, hè. One big happy family. En dan eet hulle lekker. Dit was so lekker om net 'n slag 'n choppie te eet. Ek het fantasties geëet. Kyk, ek het drie borde geëet. Eet net mooi, né? My choppie lipglossie was aan. Maar right, dan is dit 'n nuwe dag Met 'n nuwe dag en nuwe uitdagings. kom nuwe uitdagings. En Manet, Bianca en Charlene gaan nou op 'n date vir uitdaging. So al drie wat baie kompeterend is. Julle wonder seker waarvoor speel ons. Probably 'n soen op 'n kombers. Julle speel vir 'n lekker ete wat Kalkatjos gevoorberei. O, nee. Daar's nog iets. Hulle speel vir 'n overnight date. 'n Aand alleen saam Roan op 'n glamping trippie. Okay. Ek kan al klaar sien hoe ek al die Facebook tannies comments sê. "Wa, wa, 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 kyk net so. Dis donderdag aand dag hè. Kan ons kyk hierdie program?" Tannies daar gaan niks speel nie. Okay? Ek kan sien julle begin nou lekker stres. May the best girl win. So right, vir die challenge toets hulle nou die kommunikasie. Roan gaan nou hulle bietjie verduidelik terwyl hulle blindfolded is met hulle objects optel en die persoon wat dit die vinnigste doen, wen. Ek moet wen. So maak nie saak wat ek doen nie. Ek gaan baie mooi luister en fokus, want I really want this. So Charlene is eerste en sy eis dit. Reguit met jou regterarm. Daar's 'n appel, net af, net af, net af, net af, bietjie voor links. Daar's hy. Bring. Kyk, Daarna is dit Bianca. It's alright. Regs met jou regterhand, daar's 'n bottel wyn in die middel. In die middel van die tafel, bietjie regs. Stadig as hy, jy het hom. Kyk nou, pos. Nog, bietjie links. Daar is Bietjie links. 30 sekondes. Oor, oor, oor. Nie so great nie. En dan laastens is dit Manet en sy's 'n beast. Daai, ja, daai, bring hom. Groot tree oor. Kyk, dankie. Groot tree oor. Kyk, hy oor, oor. Kyk, stop, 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 oor, oor, oor. Time. Jesus, sussie. O nee, wag, dis die naam van Aletta Francina se stand-up show. Kom weet ek dit. Shout out aan Aletta. Na my attempt, het nie net my lippie gebewe nie. Honestly, kan ek net sê ek sou terrible wees met hierdie game. Elke keer as iemand vir my moet sê links of regs, moet ek eers. So, ek sou baie lank gevat het. Anyways, En nou die oomblik van waarheid. Die wenner van die date is Manet. Manet. Well done. Manet, jy is Manet die wenner. Hoekom pak ek nie sommer net nou my sakkies en gaan nie? Maar ja, shame. Charlene is teleurgesteld. Ek is baie teleurgesteld. Want ek kan nie hier challenge wen nie. Like, what's wrong with me? En Bianca ook. Dit is teleurstellend. Ek het nog nie eintlik tyd saam met Roan gehad nie. En ek verstaan. Maar dis maar so. Anyways, dan vir die heel eerste deel nou van hulle date gaan Manet en Roan en hulle sit weer blykbaar by dieselfde boom waar hulle eerste date was. Is vreeslik spesiaal. Terloops was dit weer eens by daai baie spesiale baobab. En hulle gaan ook nou iets lekkers eet van Kokakio. Kokak. Wat sê jy? Middag, middag, hoe gaan dit? Goed self. Lekker. Vir julle ietsie om mee te begin? Ongelooflik wat jy doen. 'n Lekker beet carpaccio. Beet. 'n Koue beetslaai. Alweer beet, beet, beet. Hulle is oral, hulle is oral. Maar tydens die date sê Roan wel dat Manet is maklik. Dis net maklik met haar. Jokes, hy sê dis maklik om haar. En dis natuurlik. So En dis eintlik baie lekker om te hoor hoe hy soos mooi goed sê oor haar. Niks is geforseer en dis vir my baie lekker. Maar dan actually terug by die huis gaan check Japes op die girls. Kyk, yes. Nou hier aangestap. So JP het so 'n bietjie op ons girls kom incheck. En hulle is regtig nie happy nie. Dit voel vir my met die tyd wat oor is, wens ek eerder, al was dit nie ek wat gekies was nie, dat Roan eerder kon kies met wie hy wou tyd spandeer of voel hy het nog tyd nodig. Soos Charlene sê dat sy voel dis unfair dat hulle nou weer moes kompeteer vir Roan se tyd. Op die stadium moet hy al kan kies en sê, "Ek het met jou al baie min tyd gehad. Kom ons spandeer 'n bietjie tyd saam." Dit voel vir my soos mens kan nie hierdie meer oorlaat aan chance nie. Ek verstaan haar punt. En weet julle wie verstaan ook haar punt? Hermie. Jy het 'n Baie 'n waardige punt daar, Beet. Ek dink dit is hoekom ek vanoggend bietjie ontsteld was. Vir 'n slag stem die tweeetjies actually saam. Kan julle glo? Maar Hermie is ook actually bietjie meer ontsteld oor die drie wat gekies is vir die date. Ek wou geweet het hoe was die drie gekies en ek het gehoor blykbaar het hy sy mind verander ook oor hulle. Roan het duidelik daai drie gekies. So hy was duidelik gemaklik om 'n overnight date te hê met enige een van daai drie. En wie nou wat I mean? So daai is my belangrike feite. So ek sou 'n bietjie jaloers gewees het. Weet ek is nou nie 'n uitsondering nie. Maar hy het terug op die date. Raak dit nou vir jou makliker? En Roan sê hy weet al klaar wie hy gaan kies. Eerlikwaar, ek weet. Watter opsig? Ek weet presies waartoe wat gaan gebeur. Bedoel jy jy het klaar jou mind opgemaak? Ja. Of regtig? Ja. Gaan wees. Ja. Okay. Ek ben net soos, okay, but don't jump the gun, like gee almal nog 'n kans. Jy wil nie spyt wees nie. Al wat ek vra is dat jy gaan nie 'n maand na die tyd of down the line terugdink en twyfel of onseker was of wens jy dalk meer tyd spandeer saam met iemand anders. Glad nie. Maar dan sê hy nee, dit is sy van wie hy praat. Ons het vir my gepraat die hele tyd. Van jou gepraat. O, ja. Met wie anders Jy het nog van wie gesê- anders praat ek? Sy is die een waaroor hy seker is. Sy is die een. Sy is die een. Niemand anders nie. En jy sê hy gooi die komplimente Daar's vreugde, daar's peace, daar's rustigheid. en even die album. Ek is verlief op haar amper. Oh! Besig om verlief te raak op haar. Okay. Besig om verlief te raak en verlief wees is vir my pretty much dieselfde ding. Okay. En Menet erken dit dan ook. Ek dink ek kan nie meer deny dat ek regtig dalk 'n bietjie verlief is op hierdie man nie. So gaan ons dan nou maar gaan ons die seisoen dan nou maar daarso stop. Ek meen hy het nou gesê hy gaan haar kies, hulle is verlief op mekaar. Wat meer het ons nodig? Honestly, ek voel net so klein bietjie bad vir die ander girls, you know? Veral die feit dat hulle dit nou terugkyk, want daar sit hulle en hulle dink hulle het nog 'n kans. Maar as hulle nou terugkyk, dan sien hulle, het was nie die kans was nie daar nie. Dis hoekom 'n mens nie voor die tyd wat sê nie, maar Wat? Wie sê ek nou? Wie sê ek nou? Maar okay, terug by die date. Ja, ek ADD verskriklik in hierdie episode. Sorry julle. Terug by die date en Menet en Roan kom nou by hulle glamping site aan. Op hulle wag die kans om nog baie wonderlike herinneringe te skep. Waar hulle nou hulle overnight dates gaan hê. Maar eers kry hulle massages. Ek kan jou nou beloof ek het binne die eerste minuut aan die slaap geraak. Hulle basically lê kaal langs mekaar, maar hulle mag nie kykie. Dit is 'n great begin van die aand. Dit is baie lekker gewees. Dan daarna gaan kry hulle so 'n bietjie cocktails Enjoy. Dankie. Dankie Roan. en oh, there it is. Daar's die kombers. Honestly, op die stadium is die kombers al meer op die show as wat Janine is. Okay. Sorry Janine. So right, hulle lê nou daar en hulle bespreek hoe die aand verder gaan verloop. Jy lyk mooi hoor. Baie mooi. Jy weet dit ook nie. Check nie. Maar net sê, all your sis, there's gonna be no funny business here tonight. Net dit in kamer bly, né? 100%. Okay. Dis 'n ordentlike meisie, jy weet dit. Ek weet dit. Maar Roan gooi lekker skimpe. Ek sê net soms verloor mense hulle ways. Nie hierdie mens nie. Nee, maar ek sê soms, dit gebeur so nou nog. Okay. Laat ek gou kyk of alles alright is. Is. Maggies, man. Maar dan gaan sit hulle actually soos by 'n Bouma, braai marshmallows en dan drop die moeder bietjie. Kan julle raai hoekom? Want hulle praat oor kinders. Kinders? Soek jy kinders of Ek voel dis die eerste keer wat Roan iemand vra. Mamma net sê sy wil kinders hê Maar ja, ek wil graag kinders hê. en Roan sê hy wil nie. Hy wil nie Leroux. Eintlik ek soek nie kinders nie. Ek soek nie nog kinders nie. Roan, wat het geword van sacrifice? Wat het geword van sacrifice? Maar ja, dan om die aand af te sluit, stap hulle nou na die glamping site en dan sê hulle bye. Dit is regtig lekker af. Waardeer dit. Hulle gaan hulle separate ways. Ek dink dit was 'n wyse keuse. Ons soek nie 'n klomp opskrifte van Manet as 'n slet nie, Manet slet nie. Sorry Manet. So ja, hulle sê kom bye. Daar's nie eers 'n soenetjie nie. Ja, ons was toe wel moeg aan die einde van die aand en hy het my toe nou baie mooi nag gesê en we went our separate ways. En dit is dan dit vir die episode. My wyn is klaar, so die video is klaar. As jy van hierdie video gehou het, like hom asseblief. Like my page op Facebook, follow my op Instagram en TikTok en subscribe op my YouTube channel. En dan sien ek julle volgende keer met nog 'n Op My Eish recap. Sal van my kant af. Bye!